In Genesis word die sondeval en die verbanning van Adam en Eva uit Eden hoofsaaklik deur 'n lys van geboortes en sterftes gevolg. 'n Presiese vervulling van die dinge wat God in die voorafgaande hoofstuk voorspel het. As verbandhoudende hoofstukke bevat Genesis 3 en 4 vele ooreenstemmende temas en woorde. Beskrywings van sonde, Genesis 3 vers 6 tot 8, vergelyk hoofstuk 4 vers 8. Die Adama, oftewel grond, as 'n bron van vervloeking, Genesis 3 vers 17, vergelyk Genesis 4 vers 11. En verbanning van die mense, Genesis 3 vers 24, vergelyk Genesis 4 vers 12 en vers 16. Die rede vir die ooreenstemming is ter beklemtoning van die voorafgaande gebeure. Dit wil sê, die dinge wat God aan Adam en Eva na aanloop van die sondeval voorspel het. Die eerste gebeurtenis na Adam hulle se verbanning uit Eden het die paartjie weer hoop gegee. Die geboorte van die heel eerste seun, wat Eva toe as die vervulling van die Messiaanse profesie wat God haar in die voorafgaande hoofstuk gegee het sien, Genesis 3 vers 15. Met ander woorde, sy het gedink dat haar eersgeborene dalk die Messias is. Daarna volg 'n reeks gebeure, die misdaad wat Kain gepleeg het, die van Lameg, die krimpende lewensjare van die mensdom en die toename in boosheid onder die mens. Al hierdie dinge is 'n vervulling van die vloek wat in Genesis 3 uitgespreek is. Tog was alles selfs toe nie 'n hopelose saak nie. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 16 April.